Hallo julle, ons sit hier in die Mielie Potgooi ateljee saam met the man, the legend, die enigste persoon met wie jy gesels moet oor gas in die hele Vrystaat, Oos-Kaap, Noord-Kaap, alles. Jan, baie baie welkom by ons. Baie baie dankie. Ek sien ek is so bly om jou uiteindelik hier te kry. Ja, is tyd, weet jy, moet tyd met bietjie tyd om hier te wees. Ja, maar dis so lekker, want mens kan nie jou eintlik, want jy's so besig, en jy's so uitstedig die hele tyd, so ek is so bly om jou uiteindelik op my stoel te kry. Baie dankie. Jan, sê gou vir my bietjie, hoe het Rubik's Gas ontstaan? Okay, so ons het in 2012 begin met specialized gas, met die borrels in jou bier, en as jy beter, of as jy by McDonald's daai gas in jou koeldrank. Ja. Dis waar ons begin het, en toe het ons in 2019 na die LP gas toe gegaan, en ja, het deur COVID gegaan, en 5 jaar later en ons is nog steeds hierso. En jy's nog steeds Jan Gas en jy's nog steeds die heel famous mens hier in Bloemfontein as dit kom by gas. Dit is so. Weet, ek is ook een van die eerste ouens wat appliance kursus gaan doen het. Weet, ek is een van 5 in die land wat dit gaan doen het. Daar is seker nou al mense wat dit nou weer gedoen het, maar ek was een van die 5 gewees. Dit beteken nou half jy kan sertifikate uitskryf, daai tipe ding, of hoe, wat beteken? Dit is, weet, om aan die toestelle te werk. Weet, ja, alle gasouens kan aan dit werk en is gesertifiseer om dit te doen. Maar ons het so 'n bietjie in diepte ingegaan om te gaan kyk hoe die, weet, hoe die masjiene werk, hoe die geyser werk, hoe die stoof werk, weet, om die foute soek wat daar is. En nie net 'n new part fitter te raak nie. Okay, ja, dit maak sin, hè, om die fout te kry, want ek meen, dit is so installasie wat jy, as jy sê nou maar jy sit jou hele huis om aan gas, dis 'n duur installasie. Dit is baie duur. So om dit nou die hele tyd te verniet, of kan ek sê, dit kos baie geld, so om eerder nou die foute gaan soek is beter. Ja, ons kan allemaal heeltemal uit mekaar uithaal, laat hy in stukkies lê, weet, en dan weer terugsit in mekaar en hy sal werk. En dan gaan nie skroewe oorbly nie. Daar gaan nie skroewe. Ek wou nou net vra, wat nou van daai een ou klein ou skroefietjie of 'n moertjie wat daar lê op die gaan hy nie daar lê nie. Elke skroef wat daar binne is, het 'n doel, so ons moet hom gaan terugsit op sy plek. Sê gou vir my, hoe koste-effektief is dit nou om van gas af, van elektries af na gas toe te skuif? Die ouens het toetse gaan doen. Jy kan tot en met 30% spaar op jou geyser, op krag. Met die krag wat so op en af is, weet, elke jaar op gaan, elke wintertarief, dan gas se pryse gaan ook wel op. Maar jy kan tot en met 30% spaar op jou gas. Op jou geyser. Op jou geyser, ja. Op jou geyser. Op jou stoof, as die installasie reg gedoen is en hang of jy kook, kan jy tot en met 3 maande op 'n 9 kg gas. Jossie, okay. 3 maande op 'n 9 kg. Op 'n 9 kg gas in op jou stoof. Op jou stoof. Ja. Maar dis baie lank. Dit is. Dis baie baie lank. Met 'n koste van omtrent R100 'n maand. En is dit veilig om die gasbottel in die huis te hê? Ek dink daar's mos 'n spesifieke een wat jy in die huis mag hê en wat jy mag buite hê. Weet hom, tot en met 'n 19 kg mag in die huis wees. Weet hom, 48 kg moet buite wees. Want ek weet myne op die plaas het wat buite gestaan en ek het amper 'n jaar met myne deurgekom. Dit hang af hoe mense hom gebruik. Weet, as jy jou stoof elke dag gebruik om, weet, 5, 6 etes 'n dag te kook, of 48, as jy nou 'n gastehuis het of so ietsie. Weet, of 48 etes 'n week, gaan jou gas baie minder, weet, vinniger gebruik. Hy gaan baie vinniger deurgaan. Ja. Maar baie mense, ekskuus nou op my ander vraag is nou om daarby te kom is mense is bang vir gas. Vader alleen weet hoekom, maar ek wil by jou hoor, hoe stel jy hulle te gerus om oor te gaan na gas toe? As die installasie op standaard gedoen is, hoef jy nie bang te wees nie. As jy wel 'n handyman kry wat geen kwalifikasie het nie, of sommer man van die straat af kry wat jou gas kom installeer, doen hy dit onveilig. Ons doen toetse, leak test, pressure test, alles om seker te maak daai ding is veilig voor ek dit die COC uitskryf. Ja, want ek is self iemand wat lief is vir gas. Dit kook vir my lekkerder. Dit is 'n konstante hitte die hele tyd. So, maar as ek vir mense sê ek het gas, dan sê hulle, is jy nie bang nie? Mense hoef nie bang te wees vir gas nie. Weet, die vraag kan ek nou self vra, is jy bang om petrol in jou kar te gooi? Ja. Dis ja, petrol. Ja, ek dink as jy dieselkar het, is jy bang om petrol in jou kar te gooi. Dit is so, ja. Jan, sê gou vir my, waar sien jy Rubik's Gas oor 10 jaar? As industrial installer, ons is besig om ons industrial ook te doen en ander spesiale gasse ook te doen. So dis elke dag ietsie wat leer ons nog steeds iets nuuts en ons is besig om uit te brei in die goed. Ja, so elke dag is nog steeds vir jou 'n challenge by die werk. Elke dag is nog. En jy's so baie weg. Jy's nie net hier in Bloemfontein nie. Jy's redelik baie weg, Noord-Kaap, Oos-Kaap. Dis korrek, ja. Ja, en jy doen die hele Vrystaat tog, né? Hele Vrystaat, Noord-Kaap, Noordwes, Oos-Kaap tot sommer ver soos Queenstown. OK. So jy's aan die gang. Ek is aan die gang. Jy's aan die gang. Maar dis goed, mens moet aan die gang bly, né? Hou my kwaadheid by my vrou. Oh, shame. Wie is Jan Gass as hy nie by die werk is nie? Dan is, weet hom, dan is ek 'n pa van 4. Pa van 4, jy het die mooiste ou kleintjies. Nou ek het nou al die voorreg gehad om jou vrou en jou kinders al te ontmoet, maar jy het die pragtigste ou lyfietjies. En ja, so Jan Gass nie by die huis nie. Ag, nie by die werk nie. Wie is jy by die huis? Net braai op gas. Nee, weet hom, braai op hout. Jy braai op hout. Ja. Jy braai op hout. Weet hom, as jy nou met my agtergrond wat in die kombuis ook uitkom, kan ek op gas braai en hy gaan nie weet hom selfde wees as met jou hout, maar hout, jy kuier baie lekkerder. Gas is baie vinnig. So as ek weet hom, as ek wil vinnig iemand weg wil kry, dan braai ek op gas. Dit maak sin, hè? Ek moet sê JD, my man, geniet meer die gas. Want hy sê dit is die regte hitte. Jy weet nie altyd met die kole en die hout en die al, maar die hout gee nou weer die lekkerder smaak, né? Hy gee vir jou daai smoky flavor. Daai regte Suid-Afrikaanse smaakie. Maar ek moet sê my man kan nog 'n stukkie braai op 'n stukkie gas. So dit is heerlik. Ja, en dit is jy moet weet hoe om hom te braai. Ja, maar ons het Jan Gass op ons speed dial, verstaan. Korrek. Ons het vir Jan Gass. Nou, sê gou vir Jan, as die mense nou wil oorskakel, hoe kry hulle jou in die hande? Hulle kan op ons website gaan kyk, rubiksgas.com, of hulle kan my kontak 082-820-7257 of 'n e-mail stuur info@rubiksgas.com. Ek dink as jy Jan Gass ook indruk iewers in die internet, gaan jou naam op. As jy Jan Gass Google, gaan jy vir my kry. Jy gaan hom definitief kry. Yes. Nou julle, ek doen asseblief 'n beroep op julle kontak vir Jan. Hy kom gee vir jou 'n gratis konsultasie? Kwotasie. Hy kom gee vir jou 'n gratis konsultasie en 'n kwotasie. Korrek. En hy kom kyk na jou en hy is die een om met wie te praat as jy wil oorskuif na gas toe. Daar is nie iemand beter in die hele, ek wil sê eintlik in die hele land nie. Daar is, weet hom, daar is my mentor en daai goede wat in Johannesburg is, ja. Wat Maar ons ken hom nie, ons ken jou. Korrek. So julle asseblief, ja, as julle enigiets met gas wil te doen hê, bel vir Jan Gass. Baie, baie dankie. Asai.